Goeienaand my mense jong. Gaan met julle. Light 'n sigaret. Rook 'n sigaretjie. Dis maandag aand. Jong, hier by my is dit so 19 grade Celsius, 35% humiditeit. As ek luister aan die buitekant, die wind waai nie. Maar ek wil met julle praat, nê, oor die vyand se aanslag. En dis nou daai gevalle engel wat hier tussen ons rondloop, nê. Sy plan is om alles te vernietig. Dis die duiwel se plan. Is om ons mense te vernietig, nê. So nou, kom ek vertel vir julle wat in my huwelik gebeur het, nê. Kyk, ek is gelukkig geskei. Ek is baie, baie gelukkig geskei, nê. Ek is bly, ek is ontslaaf van daai vrou, nê. Aan die ander kant is my hart baie, baie seer, nê, dat my kinders deur die ding moes gaan, nê. Maar ek het die keuse gemaak, nê, om die ex in die pad te steek, jong. Eers het ook vir haar sê ek gaan haar in die pad steek, ou, toe gaan lê sy oë bene daar in die teerpad in die straat, nê. Nou toe Suid-Afrika nog teerpaaie gehad het, maar dis wat gebeur het, nê. So ek wil julle vertel, nê. Ek het nou al albei kante gesien van die draad, nê. Nee, soos sê, ek is nie 'n draadsitter nie, ek het my kant gekies. Ek kies om aan die Here se kant te wees, nê. So ons vyand se aanslag, nê mense, dit is eerstens is onheilig, nê, en dit is ongenadig, nê, en dit is vel. So kom ek vertel julle, nê. Ek was nou getroud, nê. Ek het nou kinders verwek hier op die aarde. Ons drink 'n koffietjie. Yes, like it. Die beker pas met my hemp, nee, maar kom ons drink koffie. Ah, nee. Maar nou die vyand se ding, nee. As hy gaan ons aanval, hy breek families op. Die vyand hou nie van 'n familieband wat by mekaar staan nie. Jong, en ek sê, ek het my dogter, sy is nou 22 jaar oud, en het ek 'n seun, hy is nou 17 jaar oud, 17 jaar oud, nee, 16 jaar oud, maar toe ek nou saam met die vrou is, nee, my dogter, nee, sy het agter my aangehardloop soos 'n stertjie, weet, sy het alles gedoen wat daddy doen, jong. Net toe is die vrou nou baie jaloers, nee, met hierdie dogtertjie van my, saam met my aan die karre werk, weet, en leer om visvangknope te maak, om 'n hoek op te sit sonder om 'n gat in jou vinger te steek, weet, en hoe om te skiet, en weet, sy het man dinge gedoen. Kyk, ek het al gesê, kyk, dis beter, nê, om daai dogtertjie 'n tomboy te maak, nê. Sy het vuis geslaan as iemand fucking lelik was met haar, nê. Maar dis my dogtertjie, dis my kind. Ek was baie, baie lief vir haar. Ek is baie, baie lief vir my kinders, my dogter en my seun, nê. Ek het my dogtertjie geleer om in die grond te speel, nê, om boom te klim, hoe om appelkose daar in my yard, nê, te pluk. Hoe om te sien watter appelkoos is vrot en watter appelkoos is reg, hè. Daai appelkose wat ons gaan vir ma gee om appelkoos konfyt te maak, nê. Ek het daar geleer hoe mekaar se olie te ruil en filters te ruil en kyk na die spark plugs. Dis hoe 'n spark plug lyk wat werk en dis hoe lyk 'n spark plug lyk wat dood is. Hoe 'n spark plug draad lyk wat nie reg is nie. Ja, okay, sy is nie 'n mechanic nie. Maar sy weet ten minste hoe om 'n papwiel te ruil. As sy 'n papwiel langs die pad het nie. My eksvrou is baie baie jaloers daaroor, nee. Baie. Nee, kyk, ek gaan ietsie sê. Julle moet maar vat so dit is, nee. Ek soen my kinders. Ek soen my dogter, as ek haar sien, ek soen my seun ook. Ek soen my seun. Ek sê 'n moffie nie. Dis my bloed. Ek soen hom. As ek hom sien, ek soen hom, as ek hom baie sê. Maar dis my bloed. Hy is nie 'n moffie nie. Ek soen hom omdat ek lief is vir hom. Ek soen my dogter omdat ek lief is vir hom, nê. En nou kom die wêreld, nê, en dan sien hulle hierdie ding van buitekant af, nê. En sê dis nie wat 'n pa moet doen met sy seun. Of dit is nie wat 'n pa moet doen met sy dogter nie. Nee man, fok julle perversheid, ou. Is die vyand se goed. As jy so iets sien. As jy liefde kan sien nie, nê. As jy liefde wil omdraai in iets verkeerd, nê. Onthou, dis die vyand se ding daai. Dis die Satan se ding. Dis wat die wêreld met ons doen. Dis wat die vyand met jou doen, is hy wil liefde afbreek. Jy moet onthou, nê. God is 'n God van liefde. Jahwe is liefde. Hy het ons so lief, nê. Laat hy nie nou die einde van die wêreld op ons bring in hierdie gebreekte wêreld waarin ons sit nie. Jong mense, jy moet net bietjie 'n oomblik gaan sit en dink oor hierdie dinge. Nee, van hoekom is die einde van die wêreld nie hier nie. So nou, ons kom nou terug na voor die egskeiding, my egskeiding, nee. Kyk, ek sal hier vandag 2025 sal ek vir jou staan en sê ek is baie gelukkig geskei. Ek's gelukkig geskei, ou. Nee, nie kak vir my eksvrou nie, ou. Sy moet maar aansukkel daar waar sy wil aansukkel, nee. Na sy alles uit my huis uitgedra het, nee, al my geld gevat het, die besigheid se geld. Sy moet maar gelukkig wees met dit, nee. Ek weet sy het niks nie, nee, want sy het dit uitgemors, nee, op nonsens, maar ons praat nie oor dit nie, nee. Toe ek nou getroud was met die vrou van my, nee, toe is ek nou 'n goeie pa en 'n goeie man, nee. Sy het dit daar op my Facebook gepost, nee. Ja, my liefie, ek is so lief vir jou. Dankie vir alles wat jy vir my doen. Dankie vir die goeie dinge wat jy vir my doen. Dankie dat jy so mooi kyk na ons kinders, nee. Dankie vir die nuwe klere en skoene vir die kinders en jy weet, nee. Sy het my opgehemel, ou. En ek wou gesê, hey man, stop die kak, hey, wat doen jy? In die meantime het sy dit maar net gedoen. Ek weet nie, miskien is sy nie gewoond daaraan nie. Maar ek weet nie hoekom nie, maar sy het my so gesê, kyk, ek is 'n goeie man, ou. Toe ek nou haar uitvang die eerste keer, as ek vir luister, is jy lief vir my of is jy lief vir die ander man, ou? So fok of haar na die ander man toe, nee. Toe kom sy nou terug en sê, nee, maar die kinders kan nie sonder hulle pa groot word nie. Toe vra ek van, maar hoekom loop jy rond dan? Sy sê, nee, is swakheid, asseblief vergewe my, ek sal dit nooit weer doen nie. Sê ek, oké, jy weet, nee, soos 'n dwaas eintlik. Nee. Toe vergewe ek haar nou. Sê, kyk, ek wil my kinders in standvastigheid grootmaak, nee. 'n Pa en 'n ma wat lief is vir mekaar, nee, Ons moet 'n voorbeeld wees vir ons kinders, nê, dat wanneer hulle, my dogter, nê, 'n man kies, laat sy 'n regte man kies. Wanneer my seun 'n vrou kies, laat hy 'n regte vrou kies, nê. Mense, dit was nie 3 maande na nie, toe vang ek haar weer, ou. Ek vang haar uit, ou. Sy is besig met 'n ander man, nê. Ja, en sy heel, o, ek so sorry, ek so jammer. Ek het 'n fout begaan. Ek weet ek het 'n fout begaan, maar asseblief, vergewe my. Nee. Nou oké, ek het 'n sagte hart, hè. Nou vra asseblief, man. Yes, like it, nee. Jy gooi die kinders voor, nee. Jy gooi die kinders voor, nee. Om te sê, jy wil nou nie die kinders moet sonder 'n pa en 'n ma, of man en vrou saam groot word nie, maar nou doen jy het weer, nee. Nou doen jy alweer, jy loop alweer rond, nee. Jy is nou soos 'n hond, nee. Oké, ek gaan nie lelik sê, ek het al gesê, jy is nou soos 'n teefhond, nee. 'n Straatbrak. Maak nie saak of ek 'n 6 voet muur om die werf bou nie, nee. Jy gaan 'n gat onder deur die muur grou, nee, om weer strate toe te gaan, nee. Toe beloof sy my nooit weer nie, want ek is so goed, ek is so goed vir haar, nee. Kyk, nee, en toe by die derde keer sê ek, dis nou klaar, ek het nou klaar vergewe, nee. Jong, die middag toe ek by die huis kom, nee, toe sien ek my huis, nee, die gordyne is af, nee. Kom van die werk af, kom hier by die huis aan, sodat ek nou inry by die driveway, nee. Eerste ding wat my opgemerk het, is my kind kom maak hier die hek oop nie. My dogter het altyd sê, kom wag vir my by die hek, kom maak sy die hek oop, daddy trek in, maak die hek agtertoe, sluit die hek, maak seker die honde hardloop die straat toe nie, weet, eintlik nie die vrou nie, die honde, weet die varkhonde. Ek is 'n varkhond mens, maar ek sê nie kinders nie, maar toe ek nou inry, kyk, mens weet mos nooit, kinders miskien by sport, by atletiek, of by netbal, of seun is by rugby betrokke, weet. Ek trek in nou, en check ek, hier is nie gordyne voor die venster, dit is kom, yes, like, nee. Hulle hoor nie miskien nie, want die wasmasjien is nie, hy draai, hy was wasgoed ook, hy was gordyne en goed, nee. Toe hier inkom, toe is daar niks, so. Vrou en kinders is weg, ou. Haar kar is weg, wat ek vir haar gekoop het, wat sy wou gehad het, so pikswart, een van hierdie klein kakkies wat sy wou gehad het, nee, wat sy kie op die kant toe, en sy wil die ding hê. Ek het vir haar gesê, ek wil nie die ding koop nie, maar dis wat sy wil hê. Sy is weg, ou. Ek stap die ousie hier van die straat hier oorkant en sê, hey, die vrou van jou, sy het die kar gevat, né, saam met 'n lorry. Iemand het gekom met 'n lorry. Toe laai hulle nou die beddens en die gordyne en die komberse en die tafels en die stoele en alles wat jy nou in die huis het, weer die hi-fi, sy het gewy met dit, nee. Sê nee, yes. Wat gaan nou aan? Nou ek bel. Want haar telefoon, ek betaal die kontrak op die telefoon, ek bel. Subscriber not available. Bel. Subscriber not available. Nee. Toe kom ons nou terug, nee. Yes, nee, sy is so jammer. Sy is so jammer. Sy is so, ek sê nou, die goed wat jy nou uit die huis uit gevat het, nee. Jy kom nou terug, waar is die goed wat jy gevat het? Nee, sy het verkoop. My bankrekening is leeg getrek, ou. Ek het 3 varkhonde daai tyd hier by die huis gehad, ou. 2 wit varkhonde en 'n von varkhond. Dis daai een met so ligte. Almal weet wat 'n flippin von varkhond is, ou. Dis daai rooibruin varkhond, nee. Haar naam was Kiara gewees, maar die honde gelos my en alles gevat. Nou wil sy terugkom. Sê oké. Jy het nou alles gevat hierso. Nee. Dis ek jou nou weer vergewe. Hey man. Check wana. Los die kinders. Ek toe so baie kwaad. Nou nee. Wat ek sê, ek het my kinders gevat, ek het hulle geleer visvang, my kinders geleer hoe om karre te werk. Ek het my kinders geleer, man, elke dag nee, by die atletiek hou. Iets wat ek sal vergeet, kyk, ek's nou oud, maar op 'n sportdag, want hulle mos nou altyd hierdie grappie van die paas moet hardloop hou. Ek was altyd eerste of tweede as nou sportdag is, nee. Toe my seun nou gebore word, toe kom ek agter hierdie sportdag net, toe is ek nou 'n bietjie ouer ou. Toe is daar jonger papas wat kinders het in my ouderdom. Hulle hardloop my weg, nee. Kom ek tweede laaste of derde laaste, nee. Maar dis wat die vrou gedoen het, nee. Ek was 'n goeie man gewees. Toe ons nou skei, nee. Toe ons nou skei. Toe hardloop sy nou na CPS, die Child Protection Services toe, nee. Toe is ek nou ewe skielik 'n gevaarlike man, nee. Ek is 'n gevaarlike pappa vir my kinders. Dit wat ek my kinders wil leer, nee, ek is nou gevaarlik. Ek is nou 'n baie, baie gevaarlike man, nee. Wat sy daar in die hof gaan vertel, nee. Sy gaan vertel vir hulle, ek slaan haar en ek misbruik haar. Nou sê ek, luister hier, bel, gaan kyk, gaan soek, nee. In die rekords, hier is die rekords. Hierdie eksvrou van my, nee, sy het my gesteek met 'n mes, nee. Ek was hospitaal toe en ek was polisie toe. Die eksvrou het my gesteek met 'n mes, nee. Ek het haar nie gesteek met 'n mes nie, die eksvrou het my gesteek met 'n mes. So wie's nou gevaarlik? Hier is die polisieverslagte met die MR-nommers, weet, die saaknommer. Nee, ek is die gevaarlike man nou. Ek is die gevaarlike man, nee. Sy het my gesteek met 'n mes, nee. Maar ek is die gevaarlike man, nee. Sy het my kinders weggevat van my af. Sy leer hulle verkeerde waardes. Sy word betrokke daar met 'n flippin Satan aanbidder, 'n heksery en 'n lesbien, 'n lesbienisme, goeters, nee. Dit was nie eers fucking 8 maande nie. Toe kom laai sy die kinders hier by my huis af, nee. En sê, kyk jy daar die kinders. Nou nee, toe ek die kinders kry, toe betaal ek nou nie meer child support nie. Want ek kyk mos nou na die kinders. Ek het haar nie 1 sent, nee, kinderonderhoud gevra nie. Ek het my seun skool toe gevat, nee. Ek het hom ingeskryf by die skool met hierdie flippin belaglike Suid-Afrikaanse skole regulasies, nee. Wat my sê, ek moet deur hierdie ringetjie spring, deur daai hoep, en hierso het ons vir jou 'n fucking sirkusleeu se fucking vuurvlam ring om deur te spring, nee. Dan kan jou wit kind in die skool inkom, nee. Sy het niks gedoen nie, sy het nie 'n sent se onderhoud betaal nie. Toe raak my dogter nou 18. Dan sê ek, wel, nou betaal ek niks meer vir die dogter hier, hè. Want sy is nou 18. Sy bly by my, maar ek betaal nie onderhoud nie. Maar nou is ek verkeerd. Sy het hier by my gebly. Sy het haar boyfriend, ou, Jesus nee, kyk, ou Jakoos. Toe sy my inbring, toe sê ek vir my kind, luister, die Jakoos, nee, is die verkeerde man vir jou. Ou Jakoos, nee. Hy sien dat jou ma jou gebreek het, nou wil hy vir jou vertel, hy het jou lief, nee, maar daai liefde, nee, is net om daai ding tussen jou bene te sorg, nee. Weet jy, toe my dogter haar eerste periode gehad het, was dit period, weet, maandstonde, het sy nie haar ma toe gegaan nie, toe sy 12 jaar oud was, nee. Toe kom sy na my toe, haar pa. Sy sê, my kind, wat nou? Sy het my gesê, Daddy, iets nie reg nie. Sê ek maar, ek weet mos nou wat dit is. Weet, is wanneer 'n dogtertjie vrou begin raak. Sê ek gaan praat met jou ma, sy sê nee daddy, kom met jou praat, hier is iets fout. Hier is bloed. Sê maar my kind, kom hier. Dis wat gebeur met 'n dogtertjie as sy 'n vrou word. Klim in die kar. Ons gaan gou apteek toe. En ons gaan vir jou doekies koop. Sy het nie na haar ma toe gegaan nie, sy het na my toe gekom. Nou nee, word alles omgedraai. Om te sê ek is die wrede man. Ek is die gevaarlike man, ek is die gevaarlike pa. Ai, tog, nee. Weet, ek het nooit geweet mens kry sulke mense op aarde nie. My eksvrou het my net gebruik hou. Ek het 2 besighede oopgemaak, nee. Eerste plan was goed, 'n baba winkel, nee. Kyk, 'n babietjie bly nie vir altyd klein nie. So daar is mense, hulle pas hulle pram op. Daar is mense, hulle pas hulle kot op. Nee. Maar ek het gaan kotte koop hier in Springs, nee, in Germiston. As ek van die werk af kom, nee, dan kom ek daar van die werk af by die winkel aan. Sê vir die vrou, maak toe, en sy sê nee, is nog nie toemaak tyd nie. Sit en pas die winkel op, dan fok op sy saam met haar chommie Maritjie. Dan is hulle strate toe hou, dan gaan syp hulle en, maar dan moet ek nou by 10 ure, 11 ure gewerk het daar in die donderse fucking goudmyn en 'n fucking vuil nat gat in die grond ingeklim het. Nou moet ek 'n winkel oppas, nee. Tot 6 uur, 7 uur in die aand, nee, wat hulle wegbly. Maar ek is die gevaarlike man, nee. Fok die liefde, man. As jy gevaarlik wil sien, nee. Kom krap my gat as jy 'n man is, ou. Ek was nog altyd, nee, mooi met vroumense, ou. Nog altyd, ou. Ek bedoel, ek het 4 sissies, ou. Ek weet hoe werk 'n vroumens se kop, ou. Maar as jy gevaarlik wil sien, nee, kom krap in my gat as jy 'n man is, ou. Fok it. Maar ek is 'n gevaarlike pa, nee. Ek is 'n gevaarlike pa vir my dogter en my seun. Want my eksvrou het my gesteek met 'n mes, nee. Fok hierdie vroumense, nee. Wat jou lewe wil kom opfok, man, hè. Jy's 'n man. Staan op jou regte. Wees 'n regte man. Moenie 'n vrou slaan nie. Kyk, daar was tye, nee, wat ek haar moes, nee, seker een gesteek het, nee. Ek moes eintlik, nee. Maar ek het nie. Want ek het selfbeheersing, nee. Sy het my al baie geslaan, nee. Ek het gevoel, hey man, ek hoef nie met julle manne te praat oor dit nie. Wees julle manne goeie manne. Ek weet ek's 'n goeie man. Ek weet, ou. Daar is baie manne wat weet, as die duiwel in my uitkom, nee, dan moer ek hom, ou. Maar ek gaan nie 'n vrou slaan nie, ou. Maar ek sê nou vir julle, wees 'n man. 'n Man is 'n man wat lief is vir sy kinders. Ek soen my seun as ek hom sien. Ek sê moffie of iets nie. Ek maak my seun ook nie moffie groot nie. As ek hom sien, soen ek hom. Want hy moet weet, sy pa het hom lief, sy daddy het hom lief. As ek my dogter sien, soen ek haar ook. Want dit is my dogter. Sy moet weet, haar daddy het haar lief, nee. Ek hoop net daai 2 kinders van my, nee, kan in die lewe, nee, onderskeid tref tussen sleg en verkeerd. Maak jou kinders so groot. Wys liefde vir jou kinders. Manne, as jy 'n dogter het, gee jou dogter 'n soen. Hallo, gee haar 'n soen, Kubai. As jy 'n seun het, gee hom ook 'n soen. Hallo, gee hom ook 'n soen, Kubai. Dis liefde. Dis nie skeefheid nie. Dis liefde. Julle almal moet 'n lekker aand hê, nee. En fok die vyand. Fok die duiwel. Hy moet in sy flippin vuil hel in vlieg, nee. Waar hy uitgewerp is uit die hemel uit. Vir die res van die aand van ons, nê, het twee keuses: die reguit pad of die verkeerde pad. Kies wys. Kies wys. Ek loop die regte pad. Ek sal nie die verkeerde pad loop nie. Want my Skepper Jahwe wys vir my waar ek moet loop. Geseënde aand vir julle.